Nou geliefdes, ons tema vanmôre is volmaakte liefde, onverdiend, onveranderlik en onvoorwaardelik. Nou as ek nou vanmôre, voordat ek nou oorgaan na die teksvers toe, vir u moet vra, hoe weet jy dat God jou liefhet? Is daar een naam wat in jou kop moet opkom en sy naam is Jesus. Want die liefde van God word uitgebeeld in dit wat hy gedoen het die dag toe hy sy seun gestuur het, sodat ons wat sondaars is, weer kon versoen word met ons Vader. Maar dit is so lekker om te weet, die Here het ons so lief. Nou ons gaan lees uit Matteus 5 vers 48, die heel laaste vers van hierdie hoofstuk. En die woord sê vir ons, wees julle dan volmaak, soos julle Vader in die hemele volmaak is. Toe ek hierdie lees, toe sê ek vir myself, ek kan volmaak wees, soos wat my Vader in die hemel volmaak is. Want hier sê die woord dan vir my, hier vermaan die woord ons en hy sê, wees julle dan volmaak, soos julle Vader in die hemel volmaak is. Nou kom ons kyk bietjie, wat bedoel die Here Jesus hierso wanneer hy vir ons sê, ons moet volmaak wees. Ons lees dit hier aan die einde van hierdie gedeelte, en Jesus praat hier oor liefde, nie net vir die mense wat naby jou is, wat jy voor lief is nie, nee, hy praat van jou vyande en ook hoe om ander mense te behandel. En dat gelowiges geroep is, jy moet mooi verstaan kerk, ons as kinders van God en gelowiges is geroep tot 'n hoër standaard as die wêreld. Amen? Amen. Ons kan nie in hierdie wêreld rondloop net soos die mense van die wêreld nie. Nee. Jy is geroep deur God as gelowige op 'n hoër standaard van hierdie lewe. En hierdie volmaaktheid beteken nie nou ek is volmaak nie. U het al baie gehoor en al baie gesê, daar's een mens wat vlees geword het, wat volmaak is, of volmaak was, op hierdie aarde, en sy naam is Jesus Christus. Met ander woorde, u en ek kan nie hier rondloop en sê, ek is volmaak nie. Nee, jy kan nie. Maar volmaak beteken nie, dat ek is foutloos, of ek is perfek nie. Maar dit beteken eerder, ek is volwasse, volledig, en ek het hierdie konsekwente liefde. 'n karakter van God se liefde weerspieël. Dit is volmaaktheid. Nou selfs teenoor mense wat jou seer gemaak het, mense wat jou sleg behandel het, dit is volmaakte liefde. Met ander woorde, God roep sy kinders om nie net goed te wees, wanneer dit maklik is, maar ook om sy liefde, sy genade en vergifnis in elke situasie van jou lewe te kan uitleef. Is dit dan moontlik vir ons as sondaars om volmaak te kan wees, soos die woord hier sê, soos ons hemelse Vader? Nee, jy kan nie, maar hoekom sê die woord dan vir ons moet volmaak wees? Om hierdie konteks beter te verstaan, die woord volmaak hier, praat nie van 'n volmaakte persoon. Dit beteken in die oorspronklike konteks, is die woord volmaak, Matteus 48, kom uit 'n Griekse woord, wat telios is, en dit beteken nie foutloos of sondeloos of perfek nie, want geen mens is sondeloos of perfek nie. Die woord volmaak, of die Griekse woord telios, beteken om volwasse, volledig, doelgerig, afgerond en voltooid in jou karakter te kan wees. Dit is volmaakte liefde. Selfs wanneer daai taxi-drywer hier van die linkerkant af insny voor jou, behoort jy daai volmaakte liefde van God te kan uitleef. En dit is help. Nie die venster afdraai en begin vingertaal praat nie, nee. Zip het en sê ek kies vandag om 'n volmaakte liefde te lewe. Losom. Weet jare terug, toe ek nog rof en grof was, 'n diamant wat nie gesluit was, het ek saam met my vrou, sy saam met my, en sy sê, ek wil nie meer saam met jou ry nie.
want jy maak my op my senuwees. Want jy druk mense van die pad af, en as 'n ou voor jou kom, dan wil jy hom stamp hier van agteraf, en swenk in, en druk af, en slaan doodbreek. Ek was mal, man. Ek het 'n totale onvolmaakte liefde gehad. Of geen liefde, as ek dit eerder so kan stel. En sy het eendag vir my gesê, los nie die mense, wat sê ek, dis van los, dat het gaan in hierdie land. Wie van ons redeneer so? Amen. Maar die woord leer vir ons van die volmaakte liefde. Dis waarna ons moet streef, hè? Ons moet anders wees as die ou daarvoor. Jy moet. Anders kan ek nie vanmôre hier staan en sê, ja, ek is 'n kind van die Here. Nee, dit werk nie so. Volmaaktheid beteken volwasse, doelgerig, afgerond, voltooid in jou karakter. Jesus praat in hierdie gedeelte van Matteus oor die liefde wat nie selektief is nie. Selfs vir jou vyand. Selfs vir daai taxi-drywer wat voor jou indruk. Ek sê nie jy moet uitklim en hom 'n swinkjie op die wang gaan gee nie, maar tree op in liefde. Tree op asof jy 'n kind van God is, as jy 'n kind van God is. Wanneer hy sê ons moet volmaak wees soos die Vader, wys hy op 'n karakter wat groei om God se liefde volledig in my lewe te kan weerspieël. En dit is onmoontlik vir ons as mens om dit sonder die Heilige Gees te kan doen. Maar in die sin van selfperfeksie en volmaaktheid, moenie dink dis waaroor dit gaan nie. Dit beteken dis moontlik om te kan groei in hierdie tipe liefde, en dit is moontlik om God se karakter al hoe meer in my alledaagse lewe te kan weerspieël. Maar dit gebeur deur my verhouding met God en die werk van die Heilige Gees natuurlik. Nie deur menslike foutloos of sondeloosheid. Die teks leer nie vir ons dat jy nooit gaan foute maak nie. Nee. Dit leer jou dat jou lewe al hoe meer gevorm moet word na hierdie volmaakte liefde van God. Met ander woorde, die woord volmaak in die boek van Matteus is nie onbereikbaar. Ons dink dalk it's very far-fetched, maar dit is nie. Want hoe nader jy aan God begin beweeg, hoe makliker word die ding. Dit is nie 'n onbereikbare standaard van foutloosheid nie, maar 'n roeping tot geestelike volwassenheid en volwasse liefde wat groei en wat al hoe meer na God se hart en sy volmaaktheid lei. Beteken dat dit iets is waarna elke kind van God behoort te streef, om soos ons hemelse Vader te kan liefhê. Met volmaakte liefde teenoor almal. Maar kinders van God doen net mooi die teenoorgestelde. Wat doen ons? Ons kies wie ons lief wil hê en hoe lank ons hulle lief wil hê. Ons liefde kom en gaan soos die seisoene in die lewe. Dan dank ek die liewe Here dat sy liefde nie is soos die van 'n mens nie. Wie van ons kan vanmôre ons hand opsteek hier en sê ek verdien God se liefde? Niemand. Ons kan dit nie sê. Want daar is niemand wat die liefde van die Vader kan verdien. Maar hy bied steeds sy liefde aan elke een van ons, terwyl ons niks hiervan verdien. Die onverdiende liefde wat ons by God ontvang, is een van die diepste waarhede in die skrif. Dit verander hoe 'n mens na jouself en ook na ander mense kyk. En ook natuurlik jou verhouding met God. Nou kom ons praat 'n bietjie oor hierdie onverdiende liefde. In die woord word hierdie liefde dikwels beskryf as genade. Liefde wat nie verdien word nie, nie gekoop kan word nie, en nie verdien moet word voordat dit ontvang word. Dis die verskil. Met ander woorde, onverdiende liefde beteken dit begin by God. Nie by my en by jou nie. God se liefde is nie 'n reaksie op ons aksies nie. Dis die verskil. Dit is nie iets wat hy gee omdat ons goed genoeg is nie.
Inteendeel, die Bybel wys dat God se liefde begin voordat ons iets kon doen om dit te kan verdien. Beteken jy word nie liefgehê omdat jy reg leef nie. Jy word nie liefgehê omdat God liefde is. Sy liefde is 'n keuse van sy karakter, nie 'n reaksie op iets wat u en ek gedoen het nie. Dit maak nie saak hoeveel mense jy help in hierdie lewe, of hoeveel mense jy ondersteun in hierdie lewe nie. Dit maak nie saak of ek elke Sondag hier opstap om die woord van God te bedien nie. Geen werke of geen aksies kan die liefde van God koop nie. Hy word nie liewer vir jou hoe meer goed jy vir hom doen nie. Hy is lief vir jou, al verdien jy niks van hierdie liefde. Dis die verskil tussen goddelike liefde en menslike liefde. En hierdie onverdiende liefde word natuurlik aan ons bewys, soos ons vroeër gesê het, nommer 1, deur die opoffering van sy seun Jesus Christus. Kerk, daar is nie 'n groter liefde wat aan ons kan bewys word as dit. Kom ons wees eerlik vanmôre. As ek vanmôre vir u moet sê dat jy 'n geliefde moet offer, soos wat Jesus geoffer was, wie van ons sal dit doen? Wie van u sal een van u kinders offer vir my sonde vanmôre? Niemand nie. Niemand is bereid om dit te doen. Waar is hierdie volmaakte liefde? Dit is volmaakte liefde. Is dat God sy seun Christus gestuur. Kerk nie net om geoffer te word, om verneder te word, om gemartel te word, om gestraf te word vir iets wat hy nie verdien het. Dis iets wat u en ek verdien het. U en ek was die een wat daar moes gestaan het en hierdie pakslaag gekry. U en ek is die een wat aan daai kruishout moes vasgenaal geword het. En dit, kerk, is die grootste bewys van die volmaakste liefde wat daar ooit in hierdie lewe kan wees. Dit is God se liefde. Die grootste demonstrasie daarvan, van hierdie onverdiende liefde, is die kruis. So wat ek wil sê vanmôre, God se liefde word nie net gesê nie. Dit word aan elke mens bewys deur dit wat hy vir ons gedoen het. Die dag toe hy vir Jesus gestuur het, om weer die mens met God te versoen. Selfs toe die mens hom van God af weggedraai, het God nie sy rug op ons gedraai. Hy het eerder besluit om nader te beweeg, deur Jesus na die wêreld toe te stuur, om mens te word, en om die offer te word, sodat ons weer by God kan uitkom. Dit bewys liefde wat vergewe, voordat daar nog berou was. Dit bewys liefde wat dra, voordat daar verandering is. En dit bewys liefde wat gee, selfs wanneer dit moeilik en pynlik is. En dit, my broer en suster, is liefde wat nie verdien kan word. Ons menslike manier van dink is dikwels, ek moet iets doen om liefde te kry. Dis hoe dit gaan in baie verhoudings. Selfs in die huwelike word daar ultimatums gestel. As jy nie doen wat ek wil hê nie, moet dan nie liefde verwag nie. En hierdie manipulasie begin gewoonlik in die slaapkamer. Manipulasie in huwelik of slaapkamer is wanneer liefde vervang word met druk, straf en voorwaardes. Moenie vir my sê jy is lief vir jou man of jou vrou as jy voorwaardes stel nie. Ja, maar jy het nog nie hierdie of daai gedoen nie, so jy kry niks van my af nie. Dis 'n sonde in die oë van die Here. Ek wil vir julle sê, daar is 3 baie sterk bene waarop die Satan manifesteer. Dis manipulering, kontrolering en dominering. As jy besig is met een van daai 3 in jou huwelik, kry klaar daarmee. Ek moet nie verwag dat daar 'n blessing sal wees in jou lewe. Ons kan nie verwag dat God ons huwelik of ons verhouding seën as ons met voorwaardes begin liefde gee.
Want wanneer intimiteit gebruik word as 'n beloning of 'n straf, word dit ontkoppel van sy God gegewe doel en eenheid. Dit is vir my so verkeerd. Kerk van die Here, kom ons wees eerlik, hierdie intimiteit tussen man en vrou is iets wat God gegewend is. Dit is iets wat mooi en in liefde moet begin. Nie ja, koop vir my R3000 vir rok en dan gee ek jou vanaand iets nie. En ek kan nou vir jy sê, dit gebeur in bitter baie huwelike. En dit is verkeerd. Dit is nie God gegewend. Dit is glad nie. Liefde. Moenie vir my sê eers dit is liefde nie. In plaas daarvan, om twee mense nader aan mekaar te bring, begin dit afstand, vrees en emosionele spanning te bou. Dis wat dit doen. God se ontwerp vir die huwelik is nie 'n plek van druk of eise nie, maar 'n ruimte waar daar liefde tussen twee mense moet ontstaan. Mense wat mekaar moet dien, respekteer en eer, uit dwang, nie uit dwang uit nie, maar uit hierdie oorgawe van liefde. Want die intimiteit in die huwelike instrument van beheer word, verloor dit sy heiligheid en word dit vervang met manipulasie, wat nie bou aan hierdie verhouding, maar dit afbreek. Wat jy doen is, jy besluit dan, dat jou man of jou vrou verdien nou vandag nie jou liefde nie. Hy of sy het nie genoeg gedoen om jou liefde te verdien vir hierdie dag nie. En nou sê ek nie jou eggenoot het absoluut niks om te doen nie. Hy moet ook maar iets, of sy moet ook maar iets na die tafel bring, nee. Ons kan nie net agteroor sit en die een moet maar alles doen nie. Dis nie hoe die liefde werk in 'n verhouding nie. Jy kan ook maar 'n bietjie liefde gee. Jy is nie so spesiaal dat jy net kan ontvang nie. Soos ek gister of eergister vir 'n paartjie gesê het, het ek getrou het, liefde is nie net woorde nie. Dis 'n woord hierdie wat heeltemal te maklik gebruik word in hierdie samelewing. Dis 'n woord wat 99% van die tyd gesê word, sonder dat daar 'n enkele gevoel of bedoeling daarmee saamgaan. Nou gaan jy vir my sê, maar hoe bedoel jy nou, meneer? Baie maklik. Dink bietjie mooi. Elke keer as jy met jou man of jou vrou praat en jy eindig die gesprek, wat sê jy? Love you too. Wat beteken dit nou? Niks. Niks. Dit is 'n gewoonte waarmee jy sit. Jy bedoel dit nie eers. Daarom het ek vir hulle gesê ook, dit is nodig om moeite te doen. As jou vrou mooi lyk, sê vir haar, yes, my darling, jy lyk beautiful. Maar as sy nie mooi lyk nie, moet dit nie van sê nie. Moet nou nie gaan in die alarm stel en vir jou vrou te sê, elke halfuur, ek is lief vir jou, wat jy bedoel dit nie. Dit is nie volmaakte liefde nie. Dit is 'n gewoonte. Hoeveel keer stap ons deur die lewe, elke môre as jy by jou werkskollegas kom, hey, Koos, hoe lyk dit? Nee, lekker, gaan dit goed? Nee, het gaan goed. Jy lieg, want jy wil nie weet hoe gaan dit met hom nie. Jy wil nie hoe gaan dit met hom nie. Hy kan met sy een voet in die graf staan. Jy sê, gaan goed, ja, het gaan goed, want dit is 'n gewoonte. Jy wil nie regtig weet nie. Party ouens kan nie waag om te vra hoe gaan dit. Jy weet weet. Daar hoor jy van. Maar as moet dit nie uit 'n gewoonte uitdoen, dan beteken dit niks kan. Die probleem is baie mense of manne dink mos as hulle geld huis toe bring en sorg dat daar kos op die tafel is, dan verdien hy nou jou skielik liefde van al die kante af. Die vrou is dink as die huis skoon is, sy het gekook, dan verdien sy die liefde van die man. Ek het dies vir jou, meneer, dies vir jou, mevrou, daai is deel van jou normale pligte wat jy behoort te doen. Jy doen nie iets spesiaals as jy dit doen. Met dit gesê kan ons ook sê dat ware liefde tussen 'n man en vrou is nie net 'n gevoel of 'n rolverdeling in die kerk. Dit is 'n verbondskeuse wat daagliks geleef behoort te word.
In die Bybel word die woord liefde nie gedefinieer deur dit wat ek kry nie, maar deur dit wat ek bereid is om te gee. Dit is waarin liefde gedefinieer word. Nie uit dit wat ek kry. Met ander woorde, ware liefde is nie 'n taaklysie nie. Egte huweliksliefde werk nie soos 'n kontrak waar elkeen 'n lys van pligte staan en voltooi voordat daar liefde of respek gegee word nie. Dit is nie ek doen my deel, dan doen jy jou deel nie. Of ek gee net as jy gegee het nie. Of ek is lief vir jou as jy aan my verwagtinge voldoen nie. Dis nie liefde nie. En die liefde so werk word die huwelik 'n werksverhouding eerder as 'n liefdesverhouding. Ware liefde is 'n verbond, nie 'n prestasie. Bybelse liefde word altyd gebou op die verbond tussen 'n man en vrou wat liefde is om mekaar te dien, nie om mekaar te beheer. Egte liefde tussen 'n man en vrou is nie om mekaar te bestuur of te manipuleer, maar om mekaar te respekteer en aan mekaar liefde te bewys deur dit wat ek doen. Met ander woorde, ek gebruik nie my posisie om dinge op jou af te doen nie. Gebruik nie skuld of stilte as jou straf nie, want party van ons gaan ons in hierdie stilstype. Maar vir 2 weke, dan kan jy net so deur die gordyne loer. Jy sien daar's ligte, die ligte brand, maar daar's nie mense by die huis nie. Dis nou die man se straf. Jy kry nie 'n woord uit my uit. Ander gebruik weer die intimiteit, emosies of geld as die hefboom in hierdie verhouding. Ware liefde soek altyd iets om iemand mee op te bou, nie om iemand te beheer. In 'n gesonde huwelik is daar wederwysige gee en neem, maar nie in die vorm van ruilhandel. Die liefde eg is, voel beide man en vrou veilig om hulle self te kan wees in die verhouding. Vry te kan wees van vrees en straf of manipulasie en gewaardeer word, selfs wanneer jou vrou of jou man op sy swakste is. Ware liefde maak nie die ander persoon bang om te misluk nie. Dit skep ruimte vir groei. Die liefde wat in ons is, behoort God se karakter te weerspieël. En die hoogste voorbeeld daarvan is God se liefde self. Want God se liefde is geduldig, genadig en nie selfgesentreerd nie en ook nie manipulerend nie. God sê nie dat jy moet eers dit doen voordat ek jou liefhet. Nee. Die Here God is liefde. Egte huweliksliefde word gevorm wanneer 2 mense leer om nie net vir mekaar te leef nie, maar met God se liefde vir mekaar te begin leef. Ware liefde tussen 'n man en 'n vrou is nie 'n taak of rolverdeling nie, maar 'n lewende verbond van respek, oorgawe en verantwoordelikheid. Is dit nie wonderlik om te weet dat die Here se liefde anders werk as die mense? Jy kan God se liefde nie verdien deur jou goeie dade nie. Ook nie deur jou godsdienstige prestasies of jou morele perfeksies nie. Nee. Want as dit verdien kon word, sou dit nie genade gewees het. Dit is 'n liefde wat herstel, nie net aanvaar. God se onverdiende liefde doen meer as om jou te aanvaar. Dit verander jou. Dit herstel gebroke identiteit in mense. Dit genees skuld en skaamte en dit bring 'n nuwe begin waar mense net die einde kan sien. Sy liefde sê nie net ek aanvaar jou soos jy is nie, maar ook ek sal jou nie los soos jy is nie. Is dit nie mooi nie? Die Here wil my verander. Die Here wou my verander het. Van die mens wat ek was, na die mens wat ek is. En steeds is God sekerlik nie tevrede met my nie. Hy wil my nog steeds verander. Maar ek laat hom toe. Ek sê, Here, verander my. Dat ek meer en meer soos Christus kan word. Dat ek meer en meer nader en nader aan God kan kom. Dit is konstant en onveranderlik as ons dink aan die liefde van God.
Menslike liefde kan verander met omstandighede, emosies of teleurstellings. Maar God se liefde is anders. Dit wankel nie met jou swakheid nie. Dit verdwyn nie wanneer jy misluk het nie, kerk. Dit word nie minder die dag wanneer jy God gefaal het in die lewe. Sy liefde is vas, omdat dit gegrond is in sy karakter en nie in jou doen en late of jou prestasies. Dit roep ons tot 'n nuwe manier van lewe. Wanneer iemand hierdie onverdiende liefde werklik begin verstaan, verander dit jou hele menswees. Jy begin ander mense te vergewe omdat jy vergewe is. Jy begin ander lief hê sonder enige voorwaardes en jy begin die lewe te leef uit dankbaarheid, nie uit vrees nie. Die onverdiende liefde van God bestaan dan uit die volgende. Liefde wat begin by genade. Liefde wat bewys word aan die kruis. Liefde wat nie gekoop of verdien kan word nie. Liefde wat my herstel in my gees en my transformeer. Liefde wat nooit kan verander. En uiteindelik is dit 'n liefde wat sê, ek het jou lief, nie omdat jy perfek is, maar omdat ek volmaak is in liefde. Nou kom ons kyk 'n bietjie na onveranderlike liefde. Die onveranderlike liefde wat ons by God ontvang, is een van die sterkste ankers in ons geloofslewe. In die woord word hierdie liefde beskryf as God se bestendige, getroue en vasstaande karakter. Met ander woorde, 'n liefde wat nie wissel met menslike omstandighede nie, en nie breek wanneer mense val nie. God se liefde is nie afhanklik van die dinge wat ons doen nie, kerk. Alhoewel menslike liefde dikwels verander, veral wanneer jy mense teleurstel, faal of nie voldoen aan hulle verwagtinge nie. Maar God se liefde werk anders. Sy liefde, dankie Here, begin nie by wat ons doen. Dit eindig nie wanneer ons struikel nie, en word nie kleiner wanneer ons swakker word. Hy hou nie op om jou lief te hê, omdat jy nie perfek is nie. Want sy liefde is gegrond in wie hy is, nie in wat ons doen nie. Is dit nie wonderlik om te weet, ek dink bietjie mooi, hoeveel keer het ons al die Here gefaal? Hoeveel keer doen ons dit daagliks? Hoeveel keer stap ons weer in hierdie ou paadjie en ek word weer my ou self, of ek doen weer wat ek weet voor my heilige siel God nie behaag. Maar terwyl ek die Here so diep teleurstel, kan ek vanmôre weet dat sy liefde nie minder word vir my. Dit is eintlik waarna ons moet strewe, om vir onsself te sê, ons kan nie bekostig om God te leer te stel, want hy het hierdie fantastiese, volmaakte liefde vir elkeen van ons. Ons maak die Here seën, maar hy bly lief vir ons. Dink bietjie aan toe Jesus Christus aan die kruis gehang het, en die mense wat hier onder staan en juig en skreeu, die wat geskreeu het, kruisig hom in die plek van 'n moordenaar. Steeds sê hy, Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen. Wie van u en ek sal dit kan doen? Dis volmaakte liefde. Dis 'n liefde hierdie wat ons nooit sal kan verstaan. Ons het nie 'n idee wat liefde is. Jy dink miskien, jy weet wat liefde is, maar ons het nie 'n gedagte van wat ware, volmaakte, onveranderlike, onverdiende en onvoorwaardelike liefde is. Nou as dit net hierdie liefde is wat God vir u en vir my het, wat vir jou hierdie dryfkrag sal gee,
om te strewe na 'n volmaakte lewe, om te strewe daarna om van sonde ontslae te raak, om te strewe daarna om die regte dinge te bly doen, kerk. Laat dit dan so wees. Want ons skuld dit vir die Here. Hy het nie nodig om jou lief te hê nie. Hy het jou nie nodig in sy lewe nie. Jy het hom nodig in jou lewe. Dis die liefde wat ons behoort te hê. Sy liefde bly dieselfde deur elke seisoen van hierdie lewe. God se liefde is konstant in elke fase van die mens se lewe. Wanneer jy sterk staan en wanneer jy val. Wanneer jy naby aan die Here voel en wanneer jy ver voel. Wanneer jy oorwinning ervaar, selfs wanneer jy in die middel van 'n stryd is. Sy liefde is nie emosioneel wisselvallig soos die menslike gevoelens nie, maar dit bly stabiel en vas. Dit word bewys deur God se getrouheid deur die lewe. Elke dag. Reg deur die geskiedenis van hierdie woord sien ons die patroon van mense wat God teleurstel, mense wat God gekruisig het, mense wat aanhou foute maak, mense wat aanhou sonde pleeg, predikers wat opstaan en sê ek is bereid om 'n man en 'n man in die huwelik te tree. Predikers wat opstaan en sê ek nooi wat is hierdie gemors, as ek dit so kan noem, waar 'n man besluit hy's nou miskien 'n vrou. Wat noem jy dit? Wat is goed transgenders? Predikers wat sê kom in my kerk en want die Here is lief vir jou net soos wat jy is. Ja, die Here is lief vir jou net soos wat jy is, maar daai liefde beteken nie ek kan doen wat ek wil nie. Daai liefde beteken nie ek kan nou maar net aangaan soos wat ek aangaan. God is lief vir my nie. Nee. Waar is jou liefde vir God dan? Want as jy werklik lief is vir die Here, sal jy nie hierdie dinge doen wat onbybels en verkeerd is. Kan ek 'n amen kry in die plek? Prys die Here. Ons behoort dit te preek, ons behoort dit te lewe. Ek kan nie sê ja, want God hierdie onvoorwaardelike liefde, onvoorwaardelike liefde beteken nou, ek kan nou doen net wat ek wil, want hy is onvoorwaardelik lief vir my nie. Nee. Daarom sê die woord vir ons, streef jy na hierdie lewe van volmaaktheid, en hier sê hy, wees julle dan volmaak soos julle Vader in die hemel volmaak is. Dit is nie wonderlik om te weet, dat jou verlede definieer nie God se liefde vir jou. Jou foute kanselleer nie sy genade nie, en jou mislukkings oorskryf nie God se beloftes nie. Dit is die God wat ons aanbid. Kan ons nie die Here lof en vergeef nie. Sy liefde kyk nie net na waar jy was nie, maar eerder na hoe hy, wat hy met jou kan doen, wat hy met jou kan maak. Dit is God se liefde. Dit is 'n liefde wat hou, wanneer alles anders verander. Mense, omstandighede, gevoelens en selfs verhoudings kan verander. Maar God se liefde bly altyd dieselfde. Dit beteken, soos ek nou gesê het, nie dat ons kan nou maar net doen wat ons wil nie. Werk nie so nie. Jy hoef nie te wonder of God jou nog lief het nie. Jy hoef nie te vrees dat sy hart verander het teenoor jou nie. Jy kan in hierdie rus ingaan dat God se karakter, sy liefde nie verander. Sy onveranderlike liefde bring sekerheid en vrede. En wanneer 'n mens hierdie liefde begin verstaan, bring dit hierdie diep innerlike stabiliteit in jou hart, wat beteken, jy leef nie meer uit vrees vir verwerping nie. Jy hoef nie God se liefde te verdien nie. Jy begin leef uit aanvaarding en nie met 'n gedagte dat ek eers iets moet doen voordat God my sal lief hê nie.
Daar staan nêrens in die woord geskryf dat ek moet eers my hart vir die Here gee. Ek moet eers deur die doopwater gaan voordat God my liefhet nie. Nee, ek wil vir u sê vanmôre kerk, God het die satanis, wat die hoogste satanis is in hierdie lewe, het hy lief soos wat hy vir u en vir my lief is. Daarom het hy sy seun Jesus Christus gestuur om vir almal se sonde te sterf. Beteken dit ek kan aangaan met my satanisme? Nee. Want die liefde van God roep my terug. Wat ek vir u wil sê vanmôre, die onveranderlike liefde van God is nie gebaseer op die menslike perfeksie, prestasies of dade. Sy liefde word nie beïnvloed deur emosionele wisselvalligheid nie. Dit word nie gebreek deur ons foute nie, maar sy liefde bly konstant en onveranderd, maak nie saak wat ons deur hierdie lewe doen nie. En uiteindelik beteken dit, God se liefde vir u en vir my verander nooit nie, omdat God nie kan verander nie. Hy is dieselfde God gister, hy is dieselfde God vandag, en hy is dieselfde God morgen. Amen. Waarheid dat God liefde is nie net 'n mooi idee van wie God is. Dit is 'n kern van wie hy werklik is. In die Bybel word dit duidelik gestel, God het nie net liefde nie, God is liefde. En dit is die verskil. Dit beteken dat alles wat hy doen, uit die hele wese van liefde uitvloei. Liefde is nie iets wat God doen nie, maar dit is wie hy is. Met ander woorde, ons sê God is liefde. As ons dit sê, bedoel ons, liefde is nie net een van God se eienskappe nie, hè? Maar dit is die bron, soos ons vanmôre gesing het. Dit is die bron van God se optrede, dit is die bron, dit is sy wese, bestaan uit liefde. Alles wat hy doen, sy oordeel, sy genade, sy lyding, sy herstel, vloei alles uit hierdie volmaakte liefde, hierdie volmaakte hart van liefde. Selfs wanneer God ons regstel of dissiplineer, doen hy dit nie uit woede of verwerping nie, maar uit liefde. Want God wil ons herstel en beskerm. God se liefde definieer wat ware liefde is. Ons wêreld se liefde word gedefinieer deur ons emosies, ons aantrekkingskrag of die voordeel wat ons daaruit kry. Maar God se karakter wys vir ons wat liefde werklik is. Byvoorbeeld die liefde wat gee, selfs wanneer dit 'n prys kos, soos wat Jesus betaal het aan die kruis. Dis 'n liefde wat getrou bly, selfs wanneer die ander ontrou geword het. Dis 'n liefde wat nie selfgesentreerd is nie, maar 'n liefde wat opoffer. Dit is hoekom u en ek vanmôre kan sê, God het ons lief met 'n onvoorwaardelike liefde. Ek wil vir u sê, kerk, ek gee nie vanmôre om wat in jou verlede gebeur het. Ek gee nie om vanmôre hoe donker en hoe diep jou verlede lyk. Ek gee nie om vanmôre in wat se donker diep gat jy vandag sit. Ek gee nie om waarmee jy vandag besig is, wat jy weet, jy lankal uit jou lewe uit moes gesny het. Maar ek wil vir u sê vanmôre, ongeag al hierdie dinge, ongeag my verlede, en ongeag wat ek al gedoen het in hierdie lewe, wil ek vir u sê vanmôre, God het jou lief. Amen. Amen. Die Here het jou lief. As jy voel vanmôre dat niemand het my meer lief nie, wil ek vir u sê vanmôre, daar's een wat sy liefde jou nooit sal faal nie. En sy naam is Jesus Christus. Amen. Die Here het jou lief. En hy het jou verskriklik baie lief. Ons leer nie wie God is deur ons idee van liefde. Ons leer wat liefde is deur wie God is. Sy liefde is die oorsprong van die mens se bestaan.
Die feit dat God liefde is, beteken dat u en ek nie sommer net 'n toeval is nie. U is geskep uit die hart van liefde. U lewe het waarde, omdat dit uit God se liefde voortgekom het. God het jou nie geskep omdat hy iets nodig gehad het nie, of iets anders wou gehad het nie, nee. Maar omdat liefde altyd uitreik, gee en dien. God se liefde word sigbaar in hoe hy met ons as die mens werk. Deur die Here Skrif sien ons 'n God wat nader kom wanneer die mens sy rug op God gedraai. Wat herstel wanneer die mens gebreek het. Wat vergewe wanneer mense skuldig is en wat roep wanneer ons verlore is. Dink bietjie aan hierdie pragtige verhaal van hierdie jong man wat besluit het om sy hele erfporsie by sy pa te vat. Sy pa het hom absoluut niks meer geskuld nie, presies aan hom gegee, alles wat hy moes kry, want hy wou nie verder daar bly nie, en hy is weg. En jy ken die verhaal wat met hom gebeur het, hy het sy geld gevat en het alles uitgeleef. Soos wat het maar vandag nog gebeur, met baie jong mense. Tot hy op 'n punt gekom het waar hy varke moes oppas. Waar hy op 'n stadium van hierdie varkkos moes eet, want dit is al wat hy gehad het. Na al hierdie rykdom wat hy gehad het, kies hy om weg te beweeg van sy ou huis af. En ek wil vir u sê vanmôre kerk, dit is presies wat met u en my sal gebeur as jy jou rug op die Here draai. Jy beweeg weg van God af en jy dink, dis okay. Ag, ek het 'n lekker lewe, ek het genoeg geld, ek het genoeg fame, ek het genoeg vriende. As jy geld begin klaar raak, raak jy vriende min. Die dag as jy jou hart vir God gee, gaan jy sien hoe verdwaal jou vriende. Want niemand van hulle stel belang om hulle harte vir die Here te gee. Daai verlore seun besluit daar. Weet jy, ek kan teruggaan na my vaderhuis en eerder vir my pa gaan werk, want sy diensknegte verdien meer as wat ek nou verdien. En ons ken die verhaal van hoe sy pa op die stoep gestaan het en gesien het hoe hierdie verlore seun terugkom huis toe. En ek wil vir u sê vanmôre, God staan net so met sy arms oop. God staan reg met jou ring, om weer 'n ring in jou vinger te sit om te wys dat jy deel is van hierdie huis. Dat jy nie net 'n diensknegt is nie, maar dat jy 'n kind van God is. Die Here staan met sy arms oop. Hoekom? Want hy is lief vir jou. Hy wil hê dit moet goed gaan met jou. Die Here wil nie hê dat jy saam met die varke eet nie, kyk. Maar dit is 'n keuse wat ons maak. Dis die fout wat ons maak, maar ek wil vir u sê vanmôre, hierdie volmaakte liefde van God beteken sy arms is nog steeds oop. Hy wag nog steeds dat elke een wat verlore gegaan het, sal terugkeer huis toe. Terugkeer na die Vader toe. Want hierdie is die huis van die Vader. Net soos u en ek. Dit maak nie saak of jy 'n boemelaar hier instap vanmôre. Ons arms moet oop wees om hom te ontvang. Dit maak nie saak of die ou hier instap wat jou die seerste gemaak het in hierdie lewe nie. Hy moet welkom voel in die huis van die Here. Ons moet hom met oop arms ontvang in die huis van die Here. Dit is waarna ons moet streef. God werk altyd na herstel. God se liefde soek na hierdie verhouding tussen hom en die mens. God soek nie 'n mens wat in afstand lewe nie. Nee. Omdat hy liefde is, soek God nie net na jou gehoorsaamheid ook nie. Kerk, ja, dis bitter belangrik om gehoorsaam te wees, maar God soek 'n intieme verhouding met elke mens. Dit is die liefde waarmee God soek. Hierdie waarheid behoort ons te help
verander hoe ons lewe. Want wanneer 'n mens werklik verstaan dat God liefde is en nie net liefde het nie, begin jy jouself ook anders te sien. Jy kom agter dat met hierdie liefde van God behoort ek nie skuldig te voel oor my verlede nie. Ek hoef nie verwerp te voel nie. Ek behoort geliefd te voel. Dan begin jy ander mense selfs anders behandel. Jy begin ander te hanteer met genade en geduld eerder as om in woede op te tree. Begin selfs om God anders te dien, wanneer jy begin stap in die liefde van die Here. Om te sê God is liefde beteken alles wat hy doen, alles wat hy is, alles wie hy is liefde. Hy werk voortdurend om te herstel tussen hom en die mens. Hy werk voortdurend om te red en hy is op soek na 'n verhouding met jou. Kerk van die Here, liefde is nie net woorde nie. Liefde is 'n daad. Dit is iets wat jy bewys aan iemand wanneer jy werklik lief is vir daardie persoon. Kan ons saamstem vanmôre dat ware liefde praat, maar dit bly nie net praat. Woorde kan mooi klink, maar dit is die dade wat wys of liefde reg is. Liefde wat net gesê word, maar nie geleef word leeg. Maar liefde wat geleef word sonder baie woorde, dra baie meer krag as net woorde. En ons het nou gesien hoe wonderbaarlik die liefde van God is teenoor die mens. Wat se liefde sou God werklik aan die mens bewys het as Jesus net gepraat het oor die kruis? Waar sou u en ek gewees het as Jesus nie oorgegaan het in die daad om homself te veroffer op daai kruis te hang, as hy net gebly praat het, praat, ek is lief vir julle, ek sal vir julle wys ek is lief vir julle, maar nooit by die kruis uitgekom het. As hy net by praat gebly het, wat sou dit vir u en vir my beteken vanmôre? Niks. Sou u en ek ooit die kans gehad het om in die hemel te kom? Nee. Maar God het sy liefde bewys deur in daad sy seun te stuur en homself te offer en aan die kruis te hang. Dat God jou liefhet met hierdie volmaakte liefde, met hierdie onverdiende liefde, met hierdie onveranderde liefde, wat natuurlik in 'n onvoorwaardelike liefde omgeskep word, is waar. God se eie liefde is die grootste voorbeeld daarvan. Hy het nie net gesê hy het die mens lief nie, hy het bewys. Hy het bewys deur ons te vergewe, ons te dra en ons ook te herstel. Sy liefde het hande en voete gekry. Wat beteken dit vir u en my vanmôre? Liefde is nie net ek gee om nie, dit is om op te daag wanneer dit saak maak. Liefde is nie net ek vergewe jou nie, dit is om nie aan te hou straf of jou daaraan te herinner. Liefde is nie net ek is lief vir jou nie, dit is om te dien, te eer en mekaar te kan dra. In verhoudings beteken dit jy wys liefde deur om geduldig te wees. Nie net deur beloftes nie, jy wys liefde deur jou getrouheid. Nie net deur jou emosies nie, jy wys liefde deur die opoffering vir daardie persoon en nie net deur jou woorde nie. Woorde kan liefde beskryf, maar die dade is die een wat dit bewys. Ware liefde het nie net 'n stem nie, dit het hande en voete. Amen. Met ander woorde, liefde beweeg, dit staan nie stil. Liefde is om op te staan en te doen, te wys, nie net in woorde nie, maar ook in daad. Liefde vir God is nie net belangrik in die kerk. Dit is die kern van ons hele geloofslewe. In die woord sien ons dat alles op die einde neerkom op liefde. Want 'n verhouding met God word gebou op liefde. Dit is die grootste en die eerste gebod.
Dis hoe belangrik liefde vir God is. Toe Jesus gevra is, wat die belangrikste gebod is, het hy geantwoord dat ons God moet lief hê met ons hele hart, siel en verstand. Dit is 'n duidelike bewys. Liefde vir God is nie net deel van geloof nie, maar 'n fondasie waarop alles rus. Sonder liefde sal godsdiens, sonder liefde sal hierdie woord net 'n stel reëls word vir u en vir my. Dink bietjie daaraan. Dis al wat dit sal wees. Liefde gee betekenis aan alles wat ons doen. Jy kan baie dinge doen in hierdie lewe, kerk. Jy kan bid, jy kan die Here dien, jy kan goed doen in jou lewe, jy kan opoffer, jy kan reg leef. Maar as dit sonder liefde is dit leeg. Wat sal ons dan sê? Wat bied die liefde vir ons in ons verhouding met God? Liefde gee vir ons daardie motief om gehoorsaamheid aan God te bewys. Amen. Want wanneer jy lief is vir God, sal dit jou motiveer om nie sonde te doen. Die liefde wat jy vir God het, sal jou motiveer om te doen wat God behaag. Soos wat die liefde tussen 'n man en vrou jou motiveer om nie vir 'n ander vrou te kyk nie, of weg te loop met 'n ander man nie. Dit is liefde. Daai liefde sal jou motiveer om te bly. Ja, soms het hy maar 'n kopklap nodig. Maar klap hom ten minste in liefde. En daarna sê jy vir my, met jou geklap, want ek is lief vir jou. Hoe sê hulle, jy kry liefde met gevoel so nou en dan, né? Amen. Liefde gee betekenis aan die opoffering wat nodig is om gehoorsaam te kan wees. Liefde gee lewe aan jou verhouding met God, want sonder liefde is daar geen verhouding nie. Liefde is die dryfkrag van gehoorsaamheid in elkeen van ons se lewens, of dit behoort jou dryfkrag te wees. Maar God soek nie net jou gehoorsaamheid ook in die kerk. Ja, soos ek gesê het, is belangrik. Maar God soek jou hart. 'n Hart wat hom werklik lief het. Wanneer jy God lief het, gehoorsaam jy nie net uit vrees uit nie, maar uit die oorgawe en vertroue in die Here. Liefde maak dit gehoorsaamheid nie 'n las vir ons word nie, maar 'n vreugdevolle reaksie. As ek daar buite op die stoep sit, want kyk, 'n man kan mos dink aan niks. En 'n vrou kan dit nie verstaan nie. O, sy verstaan dit nie. Waarom dink jy? Niks. Hoe is dit moontlik in die lewe dat 'n man aan niks kan dink? Dit's maklik. Ek sit daar en ek dink aan niks. 'n Vrou kan jy aan niks dink. Ja, van 10.000 goed aan in hierdie kop en elke oomblik. Elke 3 sekondes is daar 10.000 nuwe goed. Amen. Daar sê. Dan sit ek al buite op die stoep en ek dink aan niks. En ek kyk net daar in die verte. Alles is leeg hier binne. Die krag is af. Die dierbord het gedruk. Dan roep sy daar in die huis uit. Papa! Ja. Wil jy nie gou vir my asseblief net hierdie ding, hierdie gaatjie kom boor nie? Staan ek op en ek gaan doen het. Want ek is lief vir haar. Behalwe as hy my nou 3-4 keer roep om die selle gaatjie te doen. Dan staan ek nie meer op nie, maar ek bly lief vir haar. Amen. Dis liefde. Jy doen nog steeds. Jy doen moeite. Jy wys vir daardie persoon. Dis die dryfkrag. Wanneer jy God lief het, word jou gehoorsaamheid soveel makliker. Want jy weet, Here, ek het U lief, daarom wil ek vir U ook iets doen. Liefde maak dat gehoorsaamheid nie 'n las vir ons is, maar 'n vreugdevolle reaksie. Liefde vir God beïnvloed selfs hoe jy ander mense lief het. Want geen mens kan sê hy het God lief, maar hy haat of manipuleer ander nie. En die woord sê dit vir ons in 1 Johannes 4:20. As iemand sê ek het God lief en sy broeder haat, is hy 'n leienaar, sê die woord. Want wie sy broer wat hy sien nie lief het nie,
Hoe kan hy God lief hê wat hy nie gesien het nie? Ware liefde vir God bring intimiteit en verhouding. Liefde is wat jou verhouding met God persoonlik en lewendig maak. Liefde verander selfs jou gebed van plig na 'n gesprek met God. Dink bietjie daaraan. Jy moet nie bid omdat jy weet dis die regte ding om te doen nie. Ek moet opgewonde wees om te gaan bid, want dis wanneer ek 'n gesprek met my Vader het vir wie ek onmenslik lief is. Here, ek het U lief, so ek wil met U praat. Here, ek het U lief, daarom wil ek opkyk en tyd saam met U spandeer. Want ek het U lief. Liefde verander die aanbidding van 'n gewoonte na ontmoeting met die Here. Liefde verander geloof van kennis na 'n verhouding met God. Liefde hou ons staande in die moeilike tye. Al word ons omstandighede soms swaar of moeilik. Reëls hou jou nie altyd staande nie. Emosies kan wankel, maar liefde vir God hou jou vas, trek jou nader en gee jou 'n rede om aan te hou. As jou vrou by die huis aankom en sy het 'n roddel of harde dag gehad, en die trane rol oor haar wange, gaan doodstil bly, haar nader trek en haar net vashou meer beteken as om vir haar te vra wat is fout. Soms hoef jy nie te praat om vir iemand te wys jy is lief vir hom. Soms kan jy net na iemand toe stap, sonder om 'n woord te sê, net daai persoon 'n drukkie te gee. Wanneer jou vrou besig is om kos te maak en jy gaan staan net daar agter die stoof, saam met die gee net van agteraf so drukkie, sonder om 'n woord te sê. Sy gaan natuurlik nou vir jou vra, wat wil jy nou weer hê? Of waarvoor was hierdie nou? Jy hoef niks te sê. Want liefde is doen. Daai is spesiaal. En dis die tipe liefde en verhouding wat God met die mens wil hê. Liefde is die belangrikste gebod van God se woord. Liefde is die fondasie van ons geloof, die motief agter alles wat ons behoort te doen, die bron van ons gehoorsaamheid en die sleutel tot 'n lewende verhouding met God. God sal jou nooit weggooi nie. En sy liefde vir jou is dieper as jou verlede en groter as jou foute. Wat jy ook al gedoen het, waar jy ook al was, of hoe jou storie ook al geskryf word, dit verander nie die liefde wat God teenoor jou het nie. Dit beteken nou nie, ons kan aanhou met sonde nie, en dink, God gaan myself bly lief hê nie. Ja, hy gaan, want hy het ons lief met al ons foute. Maar ek bly jou verantwoordelikheid om te streef na die volmaakte lewe in Christus. Doen wat God van jou verwag, want as jy hom lief het, sal jy dit vir hom doen. En in die woord sien ons keer op keer, dat God nie mense weggooi of wegstoot, omdat hulle hom gefaal, of omdat mense gebroken is nie, maar dat hy hulle juist nader trek, om hulle te kan herstel. Sy liefde is nie afhanklik van ons doen en ons late nie, maar van sy genade. Daarom is daar geen verlede so donker dat sy lig dit nie kan bereik. En geen lewe so stikkend dat sy hand dit nie kan herstel. God se liefde sê nie, kom eers reg, dan sal ek jou aanvaar, maar eerder kom na my toe, dat ek jou kan herstel. God se liefde is nie net 'n deel van wie hy is, dit is die hartklop van sy hele wese. Sy liefde is volmaak, omdat dit geen gebrek het, en altyd reg en daar is vir ons. Dis rein en vol van wysheid. Dis onverdiend, omdat geen mens dit kan verdien, deur prestasies of goeie werke nie. Dit word vrylik gegee uit sy genade. Dis onveranderlik, omdat dit nie kan wankel nie, met ons emosies, mislukkings of seisoene van ons lewens. En dit is onvoorwaardelik, omdat dit nie wag, dat ek eers iets reg doen voordat hy my lief het. Maar juis in my gebrokenheid, kom hy na my toe, en sy wonderlike liefde, om my te herstel.
Hierdie liefde begin nie by die mens nie. Dit vloei uit God self. Dit word nie kleiner wanneer ons faal nie, dit word nie groter wanneer ons beter presteer. Want dit is nie gebaseer op ons waardigheid nie, maar op sy karakter. En hierdie liefde van die mens, sy rus. Dit breek vrees, dit genees skuld, dit herstel identiteit en dit bring ons terug na die verhouding met die Vader. Want uiteindelik is God se liefde nie iets wat hy gee nie, dit is iets wie hy is. En God se liefde is volmaak in sy suiwerheid, onverdiend in sy genade, onveranderlik in sy getrouheid en onvoorwaardelik in sy omhelsing. En daarin vind ons as mens 'n ware tuiste. Kom ons bid saam. Vader, wat 'n voorreg is dit nie om vanmôre te weet dat U my liefhet met hierdie volmaakte liefde. 'n Liefde wat geen mens seker ooit sal kan verstaan nie, al probeer ons te doen. Ek kan vanmôre vir mense verduidelik hoe verskriklik lief ek 'n persoon het. Maar dit sal nie naaste by wees hoe lief God die mens het. Hierdie is 'n liefde, Here, wat strek ver bo elkeen van ons se gedagtes. Maar tog sê die woord dat ek ook in hierdie volmaakte liefde kan staan. Maar ek wil eerstens net vir U sê, God, o Vader, o Koning, o Here, dankie. Bitter baie dankie, dat ek vanmôre kan weet, dat U my liefhet, met 'n volmaakte liefde, wat beteken, dit is onveranderlik, dit is onverdiend, dit is onvoorwaardelik. Dat ek vanmôre met die wete hier kan uitstap, dat ek hoef nie eers iets te doen om God se liefde te verdien nie. Nee. U het my lief, soos wat ek hier staan vanmôre. Soos wat ons hier sit vanmôre. Ongeag my verlede, ongeag dit wat ek besig is mee vandag, ongeag dit wat ek gisteraand gedoen het, weet ek vanmôre dat God het my lief met 'n onvoorwaardelike liefde. Maar nou bid ek, Here, dat die Gees van God ons sal help. Dat ons, wanneer ons dink aan hierdie liefde van God en ons liefde aan God wil openbaar, dit sal doen deur die regte ding te doen. Deur dinge te doen, Here, wat U bly maak, wat U trots maak, nie goed wat U teleurstel, Here. Ons is so geneig om elke maandag terug te val in my ou self. En dan vergeet ek van hierdie almagtige God wat neerkyk op my met hierdie liefde. With eyes of mercy and a heart full of love. Help ons, Here, dat ons sal strewe daarna om in liefde en met liefde teenoor God op te tree. Dat ons onsself sal gee, Here. Want dit is al hoe ons verhouding met ons God kan bou. Dit is al hoe ons verhouding sal groei, is wanneer ons God ook lief het, met die volmaakte liefde. Dit is dan, Here, wanneer hierdie verpligte gebedslewe wat ons het, 'n gesprek met God word. Want ek kan vanmôre opkyk en met 'n blymoedige hart sê, Here, ek dien U vanmôre, want ek is lief vir U. En ek wys dit deur die lewe wat ek lewe.
Nie net met my lippe nie. Nie net met my mond bely ek die liefde wat ek het vir U nie, maar elke tree wat ek gee, bewys ek my liefde aan God. En wanneer ek weer fouteer, of wanneer ek weer dinge doen wat ek nie moet doen, die Here, dan draai ek terug en sê, Here, vergewe my asseblief en help my God, dat ek nie weer sal afdwaal van die pad af nie. Dit is liefde. Ek is lief vir U, dis hoekom ek U nie wil teleerstel. Ek is lief vir U, dis hoekom ek vra, Here, vergewe my en help my, dat ek die regte pad sal staan. Dis die minste wat ek kan doen. Dis die minste wat ek kan doen as kind van God vanmôre. Dankie, Here. Dankie vir die woord. Dankie vir elkeen wat vanmôre hulle harte oopgemaak het om die woord te ontvang. Dankie vir elkeen wat vanmôre weer opnuut kan besef wat is ware liefde. Dankie dat ons weet en kan sien vanmôre dat liefde is nie net praat nie. Liefde het hande en voete gekry. En dit beteken dat ons moet iets doen. Ek bid vanmôre, Here, dat elkeen van ons se harte weer vanmôre opnuut sal vlam vat met die liefde wat God in ons geplaas het. Dat ons weer met die oorweldigende liefde in ons harte sal beweeg. Dat waar liefde vanmôre dood voel, dat het weer sal vlam vat, weer sal warm word in die naam van die Here. Dit maak nie saak hoe lank ons saam is of hoe oud ons getroud is nie. Ek bid dat die liefde weer 'n nuwe vuur sal ontvang. Dat ons liefde vir mense, Here, weer sal vlam vat. Nie net vir die mense wat naby ons is, vir wie ons gewoonlik lief is nie, maar ook vir elkeen daar buite. Want elkeen van ons is 'n skepingswerk van God. Seën ons vanmôre met die Gees om 'n naprediker van hierdie woord te wees. Dat ons hierdie woord sal uitvat en dit gaan uitlewe. Dat ons nie net vanmôre hier sal sit en die woord hoor nie, maar dat ons ook daders van die woord sal word vanmôre. Dat ons sal uitgaan en ons liefde aan ander mense gaan bewys, Here. Want dit is wat mense daar buite van die wêreld sien, dat ons behoort op 'n hoër standaard te wees, want ons behoort anders te wees as ons kinders van God genoem word. Dat ons sal strewe daarna met alles wat in hierdie wese van my is, om 'n goddelike lewe te kan lei. Dankie vir die woord. Dankie vir die teenwoordigheid. Dankie vir die wonderlike liefde, Here. Volmaak, onverdien, onverander, onvoorwaardelik. En mag U naam, Here, verheerlik word in hierdie oggend. Is my gebed in Jezus naam.